Net gister het 'n pastoor gekom, daar is klomp kinders in matriek en die meisies het gesê dit spook in hulle kamers, daar is geeste in hulle kamer. En die pastoor het gevra of hy in die koshuiskamer vir die meisies kan gaan bid. En ek het ook al 'n paar gevalle in die skool gehad wat meisies volgens hulle besit geneem is van bose geeste. En dan word daai meisies so sterk soos beeste, jy kan hulle nie vashou nie, hulle wil alles breek en te kere gaan. Ek het dit al seker 2, 3 maal ervaar. Gewoonlik is dit hulle word geroep om opgelei te word as sangomas en die geeste los hulle nie voor hulle later ingee daartoe en gaan om opgelei te word. Maar die laaste geval was ongeveer 6 jaar gelede. En dan het ons nou gereeld gevalle, ons het in die matriekeksamen net eergister 'n meisie gehad wat in die eksamenlokaal opgespring het en in die lug ingeslaan het en sê sy beklei met 'n bose gees. So dit is gereeld, dit gebeur gereeld. Ja, ons het Hier op die dorp. Ja. Kom. En die koshuis spook ook natuurlik. Hy het al die jare gespook. Maar in die laaste tyd is die geeste meer oorgeneem in die koshuis as die spooke. So ek moet die spooke in die wyk geneem. Ek is nou so baie geskok met die storie. Nee, ek glo nie daaraan nie, maar ek respekteer dit, want ek kan sien dat daar is mense wat dit regtig ervaar. So.